Vader, ek vra dat U elke geestelike oor en elke geestelike oog sal oopmaak vir hierdie boodskap wat U vandag wil deurbring. My naam is Connie, ek is gebore in Pretoria en het in 'n traditionele Afrikaanse huis groot geword, liefdevolle huis. Op 10-jarige ouderdom, gemolesteer deur 'n neefie in die huis, kon het glad nie verwerk nie, kon vir niemand vertel nie, want hy het my gedreig om my susters iets aan te doen, as sou ek daaroor praat. Op 16-jarige ouderdom baie rebels geraak, swanger geraak en 'n pragtige dogter gehad. Die lewe het aangegaan, ek het standaard 7 gehad, uit die skool gegaan en ek het begin werk by die SA Reservebank as 'n skoonmaker. En ek en my suster het in 1988 'n ooreenkoms aangegaan waar sy gesê het sy sal voor my matrikuleer en sy was 14 en ek het gesê ek sal ook matrikuleer. Op 11 dae daarna is my suster in 'n ongeluk oorlede, motorongeluk. En ek het vasgehou aan die belofte van ek sal matriek kry. Ek het matriek gekry, het lewe het beter begin gaan. Beter werk gekry, begin opstaan. Ek het egter glad nie die Here gedien nie, want ek was tradisioneel verblind deur die tradisionele kerk, die tradisionele godsdienst wat aan my verkoop was. Ek het nie geweet van 'n persoonlike verhouding met Jesus Christus nie. Ek was ook in 'n huis met baie geweld. Geweld was deel van my daaglikse lewe. Ook alkoholmisbruik. Alhoewel ek nie self misbruik het nie, het ek wel die gevolge daarvan gedra. Nadat ek gematrikuleer het, het ek besluit ek moet iets doen, ek wil opstaan en 'n nuwe lewe begin. Ek het uit die verhouding uitgeklim en met die hulp van die Here, al het ek hom nie geken nie, het hy steeds sy hand oor my gehou, het ek 'n beter werk gekry en 'n beter woning, woonplek gekry. Ek het my tweede man ontmoet en ons is getroud, swanger geraak en 'n pragtige seentjie gehad. En ons het na 3 jaar se getroude lewe, het hy vir my gesê, hy wil skei, hy kan nie meer nie. Ek was emosioneel so stikkend, so ek het nog net meer verwerping ervaar. En ek is toe gediagnoseer met depressie. My dwelmafhanklikheid het begin met voorgeskrewe medikasie en breinskokke. Daarna het ek vir 7 jaar dit misbruik. Ek het die pille al hoe meer en meer en meer gedrink, want ek wou ontvlug van my werklikheid. Na die 7de jaar kon ek nie meer die medikasie bekostig nie en het ek oorgeskuif na straatdwelms toe. 7 jaar later het ek nog steeds op straatdwelms en ek het ook prostitusie in hierdie tyd begin beoefen, want die geld is goed en die geld is lekker en ek die groot gat binne in myself wil ek vul met die geld, wil ek vul met die skoene, die klere, die wêreld. Nie geweet daar's Jesus wat my kan vul nie. Ek het op die 9de Oktober 2006 met my dogter gesels. Sy is 23 jaar oud op die stadium en 6 ure later langs haar lijk gesit waar sy selfmoord gepleeg het, want sy was net op, sy het opgegee. Sy was moedeloos. Vyand het reg gekry om haar lewe te steel, want God steel nie ons kinders nie, hy neem ook nie 'n lewe nie. Die aand wat ek langs my dogter gesit het, was ek in opstand en woede en agressie en beklei. Ek wil uitskree en ek wil beklei. My gewese man het na my gekom en gesê ek moet net bietjie sagter huil, want die huil maak hom so seer en stikkend. In my agressie wil ek opstaan en hom aanval en hom verskeur. En 'n stem praat van binne af en sê jou tyd van beklei is verby. Paar maande daarna het ek Jesus Christus ontmoet, het ek 'n lewendige ontmoeting met hom gehad, stoksiel alleen op 'n plot. Waar hy my tegemoet geloop het. Ek het nie eendagse dwelmrehabilitasie gehad nie. Jesus het my aangeraak. Ek het total surrender gegee en God kon met my werk. Die dag toe God my hart draai, toe draai hy my lewe. Daar's moed, daar's hoop. Daar's altyd hoop waar God is. Moenie opgee nie. Prostitusie is nie die pad nie. God het my 'n rukkie terug wakker gemaak een oggend en vir my gesê from prostitute to princess en ek dink Here, waarmee? Ek is nie meer besig met hierdie dinge nie, maar God het 'n plan, want ek sê Here bevestig my in skrif en God gee vir my, ek sal jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie. Jy sal groot dinge in my naam doen en ek bou en stig en ek vind dit in Jeremia 30 ook. En ek begin hierdie pad met God stap van prostitute to prinses en God verduidelik vir my in simpel menstaal dat ons kan almal prostitute op 'n manier wees, geestelike prostitute sowel as fisiese prostitute. Maar ons moet na God toe draai, sodat ons prinsesse kan wees en die goddelike koninklike lewe wat sy dogters moet hê op aarde, nou beleef, vandag, hier, nie môre of eendag as ons sterf nie, nou is ons tyd.